Baie geseënde Kersfees aan jou en jou geliefdes. Hartlik welkom by ons diens vanoggend. Ons glo julle gaan hierdie diens saam met ons geniet. Ons wil nou vir jou geleentheid gee vir jou offer en vir jou tiendes. Daar gaan verskeie maniere verskyn nou op die skerm hoe jy kan gee en so kan die einde van die diens. Baie dankie vir dit wat jy gee in die tyd en vir ons om weer die geleentheid te hê om weer na ander mense en ander gemeentes toe te kan uitreik daarmee. Ons gaan nou lekker saam worship en na die boodskap luister en onthou om môreoggend om 9:00 in te skakel vir ons erediens. Kom ons bid net saam. Ag Here, wat 'n wonderlike voorreg is dit nie vir ons om vanoggend te kom om te vier wat U vir ons kom doen het nie, Here, dat U gekom het aarde toe vir elkeen van ons, Here, om van ons sondes te kom sterf. Vader, vanoggend kom dank ons U, Here, en ons kom gee alle eer aan U, Vader, en soos wat ons vanoggend in die woord in beweeg, Here, vra ek, dat jy elkeen se hart vanoggend sal aanraak, Here. Waar ons dalk ver van ons families af is, waar ons dalk op vakansie is, Here, dat jy vanoggend met elkeen van ons sal praat, Here, en dat jy elkeen van ons sal ontmoet op die plek waar ons is vanoggend. Ons gee alle eer aan die vanoggend in Jesus naam. Amen. Herders op die open veld. Yeah.
Dit is 25 December en dit beteken vandag is Kersdag. En ek wil vandag vir jou bid dat God met sy vrede jou hele huis en lewe sal vervul, wat elke vorm van vrees uitdryf. En dit is ook waaroor ek vandag met jou wil praat, oor moenie vrees nie. En ek lees vir jou uit Lukas 2 vanaf vers 8 tot 10. Daar was skaapwagters in daardie omgewing, wat in die oop veld gebly en in die nag oor hulle skape wag gehou het. Met eens staan daar 'n engel van die Here by hulle en die heerlikheid van die Here het rondom hulle geskyn. Hulle het baie groot geskrik. Toe sê die engel vir hulle: "Moenie bang wees nie, want kyk, ek bring vir julle 'n goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk sal wees." Een van die groot boodskappe in die Bybel is dat hulle wat volkome op God vertrou, nie nodig het om te vrees nie. Inteendeel, as jy dit gaan optel, as jy sien dat 366 keer staan dit in die Bybel, moenie vrees nie. En die Kersboodskap is 'n boodskap van vrede en geloof. En 4 keer in die Kersverhaal kom die gedagte voor, moenie vrees nie. En dit is 'n besonderse boodskap vandag vir jou in hierdie tyd, wat daar so baie vrees ons omring, dat ons nie nodig het om te vrees nie, want dit is die teken, sê die engel vir die herders, dat daar in Bethlehem, in 'n stal, gebore is Jesus Christus. Nou kan 'n mens die vraag afvra, wat is verkeerd in die lewe en die wêreld, dat die mense engel nodig gehad het in daardie tyd op Bethlehemse velde, om hulle 'n boodskap van geloof te gee, dat hulle nie hoef te vrees nie. Waarskynlik want Jesus is in 'n tyd van vrees gebore. Een van die moeilikste tye waarin die mense van Israel ooit geleef het, was in die tyd waarin Jesus gebore is. En goeie nuus was skaars. Ons sien dit in die reaksie van hierdie herders. Hulle het al slegte nuus verwag vanaf hierdie engel af. Hulle het hulle selfvertrou verloor. Hulle was net gewoond letterlik aan slegte nuus en slegte dinge wat oor hulle lewe gekom het. En hulle was so gewoond daaraan, dat enige engel hulle laat voel het, dat God hulle wil en gaan straf. En tog is die engelse boodskap vir hulle, moenie vrees nie. En ek lees dit weer vir jou, moenie bang wees nie, want kyk, ek bring vir julle goeie tyding van groot blydskap, wat vir die hele volk bestem is. En die teken en die bewys, dat ons kan ophou bang wees, is dat Jesus gebore is, in die stad van Dawid, naamlik Bethlehem. En die teken vir hulle was, hulle sal 'n kykie vind wat 'n doeke toegedraai is en in 'n krib lê. Ons almal lewe in hierdie spasie van vrees en van wat as. Ons is dalk almal gereed vir Kersfees, maar ons worstel met 'n klomp dinge in ons lewe. Ons huwelike dalk, ons verhoudings, ons kinders, dit wat in ons land aan die gang is, dit wat in ons wêreld gebeur. Sommige mense het vrees wanneer hulle selfs na hulle werke toe gaan. Hulle is bekommerd oor 'n siekte toestand. Hulle is bekommerd of dit die laaste Kersfees wat ons saam gaan wees met ons geliefdes. Hulle worstel met versoekings in ons lewe en het voel asof ons niks in ons lewe kan oorwin nie.
dit voel soms spreekwoordelik asof ons wêreld in mekaar val. En miskien is dit net ons wêreld wat in mekaar stort nie, maar miskien is dit ook onsself. En daarom mag vrees ons so oorweldig dat ons nie lus voel om Kersfees te vier nie. Maar 4 keer in hierdie Kersverhaal lees ons die boodskap dat ons nie moet vrees nie, want Jesus Christus is op aarde gebore en hy neem al ons vrees van ons af weg. Nou ek wil vanoggend so net vir 'n oomblik praat oor die 4 keer wat ons hierdie gedagte lees, moenie vrees nie. Die eerste keer was met Sagaria wat 'n baie desperate man was, hy was 'n priester gewees, hy het in die tempel diens gedoen, en ons lees sy verhaal in Lukas 1 vanaf vers 11 tot 13. En die Bybel sê vir ons, toe verskyn daar aan die regterkant van die wierookaltaar 'n engel wat vir hom sê, moenie vrees nie, Sagaria, want jou gebed is verhoor, en jou vrou Elisabeth sal vir jou seun baar, en jy moet hom Johannes noem. Sagaria was desperaat oor 'n seun wat God vir hom beloof het. En vrees het sy lewe vervul. Ek weet nie hoekom het hy geskrik toe die engel aan hom verskyn het, binne in die tempel se allerheiligste gedeelte nie. Hy was desperaat. Hy het begin vrees dat God se beloftes nooit vir hom bewaarheid gaan word nie. En dit het sy gedagtes begin domineer. Maar die engel sê vir hom, moenie vrees nie, jou gebed is verhoor. Voel jy ook baie keer asof jou gebede nie verhoor word nie, en asof jou lewe maar net die slegte dinge tevoorskyn gaan bring, dat daar net negatiewe dinge met jou in die toekoms gaan gebeur. Maar daar is 'n belofte in Lukas 18 vers 7, wat dit so sê, sal God nie reg doen aan sy uitverkorenes, wat dag en nag na hom roep nie, al is hy ook langmoedig in hulle geval. En Sagaria het nie gevoel asof God hom hoor nie. Hy het gebid en hy het spreekwoordelik in die plafon vasgebid, maar God het sy gebed verhoor en God verhoor ook jou gebed. En jy hoef nie te vrees nie, want God is saam met jou, hy is goed vir jou en hy sal sorg vir jou. Die tweede boodskap wat ons lees van moenie vrees nie, is 'n verwarde vrou en haar naam was Maria, die moeder van Jesus. En 'n engel het aan haar verskyn in Lukas 1 vers 30 en die engel sê vir haar, moenie vrees nie, Maria, want jy het genade by God gevind. En baie keer vrees ons, omdat ons nie God se genade verstaan nie. Ons voel bekommerd, ons voel skuldig, ons voel oorweldig. Maar die waarheid is, ek en jy het genade by God gevind. En daarom hoef ons nie te vrees nie. Maria het onmiddellik, toe die engel dit vas sê, ek verstaan nie, hoe kan dit goed gaan met my nie. Ek het nie 'n man nie, en nou kondig jy aan dat ek swanger gaan word. En die engel dadelik vir haar gesê, die Heilige Gees sal oor jou kom, en die krag van die Allerhoogste sal jou oorskadu. Daarom sal ook die Heilige wat gebore word, Seun van God genoem word. Is dit nie 'n pragtige belofte nie? Maria hoef nie bekommerd te wees oor wat vir haar in die toekoms voorlê nie. Sy is verward oor wat hierdie boodskap van die engel kan beteken, en sy probeer dadelik dit uitwerk, hoe gaan dit werk, hoe gaan dit wees, dit is die ongemaklikste nuus wat ek ooit kon kry, maar die engel beloof vir haar die Heilige Gees, wat haar krag sal gee, om dit alles te oorkom. God se genade, maak ons eintlik ryk, en bring God se voorspoed en se oorvloed, in ons toekoms in. Nog 'n persoon, aan wie engel aangekondig het, dat hy nie moet vrees, hy was Josef, Maria se man, die aardse vader van Jesus. In Matteus 1 vers 20 lees ons dit, dat terwyl hy in gedagte gehad het om van Maria te skei, omdat hy gehoor sy swanger, verskyn daar 'n engel van die Here in 'n droom aan hom, en sê, Josef, seun van David, wees nie bevrees, om Maria, jou vrou, by jou te neem nie, want wat in haar verwek is, is uit die Heilige Gees, Matteus 1 vers 20. En dadelik het Josef, wat ook bekommerd was oor die toekoms, gehoor dat sy toekoms is in die hande van die Here. En ons lees in Matteus 1 vers 22, en dit het alles gebeur, sodat die woord vervul sou word, wat die Here deur die profeet gespreek het. En wanneer ons vrees oor die toekoms, kan ons net weet, ons hoef nie te vrees nie, want alles sal gebeur, net soos wat God dit beskik het.
Die laaste persoon in wie se lewe ons hierdie boodskap van moenie vrees hoor nie, is die eensame herders. Of dalk herder, daardie ope veld dan wie die engel verskyn het, van wie ons die skrifgedeelte vanoggend gelees het. En ek weet nie hoekom was hulle eensaam en alleen daar op die herdersvelde nie. En miskien het hulle gevoel asof God afwesig is in hulle lewens. Asof niks uitwerk soos wat hulle wil hê dit moet gebeur nie. En toch het die engel aan hulle verskyn en gesê, moenie vrees nie, want kyk, ek bring vir julle goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk sal wees. En daar in die ope veld het hulle ervaar, daar is 'n God in die hemel, God gee om en hulle is nie alleen en eensam in die ope herdersvelde in Bethlehem nie. God is met hulle, want hy is Immanuel, God met ons. So die eerste kersverhaal is vol van boodskappe vir eenvoudige mense dat hulle nie nodig het om te vrees nie. En God het hulle besoek omdat hulle geloof geopenbaar het. Die Bybel sê vir ons so duidelik dat sonder geloof is het onmoontlik om God te behaag, want hy wat tot God gaan moet glo dat hy is en die beloner is van die wat hom soek. En vandag is jy deel van die kersverhaal. Jy is deel van dit wat in Jerusalem en in Bethlehem en in Israel 2000 jaar terug gebeur het. En jy kan ook vandag hierdie boodskap jou eie maak. Ek weet nie wat is dit, wat jy in jou lewe nou tans ervaar en wat vrees vir jou veroorsaak nie. Ek weet nie of jy dalk 'n negatiewe verwagting het en dat jy heeltyd bang is vir oordeel en slegte dinge om met jou te gebeur nie. Maar vandag kan jy geloof openbaar. Jy kan luister na hierdie woord van die Here in 4 groepe mense se lewens waar die engel gesê het, hulle hoef nie te vrees nie. Die kersverhaal is 'n boodskap van hoop dat daar 'n baba gebore is. Die teken daarvan dat Jesus Christus in Bethlehem gebore is, is 'n teken vir jou dat jy nie hoef te vrees nie, want God is met jou. 700 jaar voordat Christus gebore is, profeteer Jesaja hierdie woord in Jesaja 9 vers 2. Die volk wat in duisternis wandel, het 'n groot lig gesien. Die wat woon in 'n land van doodskaduwee, oor hulle het 'n lig geskyn. Hierdie belofte van Jesaja 700 jaar voordat Christus gebore is, was nie net vir die mense van Jerusalemse tyd, so sê Belon nie. Dit was ook vir ons wat vandag lewe. En die baie uitdagings en die negatiewe dinge en die donkerte wat ons vandag ervaar, is 'n boodskap van hoop vir ons. Ons hoef nie te vrees nie, want God is met ons. En vandag, terwyl julle die Christusfees vier, want dit is groter as net Kersfees, ons vier die geboorte van Jesus Christus, kan jy vir jou gesin, vir jou familie aan die tafel sê, moenie vrees nie. Want daar is vir ons gebore op hierdie dag, 2000 jaar terug, Christus, 'n verlosser vir hierdie wêreld. Jesaja 9 vers 6, nadat Jesaja dit geprofeteer het, sê dit so mooi, hy sê, want vir ons is 'n kind gebore, 'n seun is aan ons gegee, die heerskappy is op sy skouer, en hy word genoem, wonderbaar, raadsman, sterke God, ewige Vader, en vredevors. Ek wil vandag bid, dat die Here hierdie woord in jou hart en jou lewe sal seën en dat alle vrees vandag sal verdwyn deur die vrede wat God in jou lewe losmaak. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir hierdie woord. Baie dankie, Here, dat ons kan hoor dat ons nie hoef te vrees nie, want daar is vir ons gebore Jesus Christus, die Seun van God, in 'n stal in Bethlehem. Vul ons lewens met vrede, wat die vrees laat verdwyn. Amen. Kom in die gees, my
na Bethlehem. Loop daar die kindjie tot ons heil gebore. Ons buig nou in aanbidding. Ons buig nou in aanbidding. Ons buig nou in aanbidding voor Christus die ons buig nou in aanbidding, ons buig nou in.